Nampo 2024. Baie welkom hier by ons Case IH stand. Ek gaan 'n bietjie vandag praat oor ons nuwe Patriot 50 series. Soos julle kan sien hier langs my het ons die 4350. Ons het redelik in sy voorkoms verander. As ek kan beweeg na die cab toe, het ons 'n Field Ops cab met 'n Pro 1200 in en 'n Viper 4 Plus waar die kliënt magtiging het om in sy skerm in te log, die drywer te help asook ons om diagnose te doen, vir staantyd minder te maak. Wat die Patriot 50 series uniek maak, ons het baie meer tank en bulk opsies. Op ons tank het ons van 'n 3000 tot 'n 6000 liter tank opsie. Agter op die bulk het ons 'n 30 meter tot 'n 41 meter punt 5. Dan waar ons geheim lê is op die Aim Command Flex 2 wat die boer sy druppelgrootte kan manipuleer in windtoestande. Mens kan ook vinnige diagnose doen op die NCV's wat dit vir die boer gemaklik en vinnig maak, as ook vir ons tak en handelaars. Dan op ons autoboom stelsel het ons 'n Raven XRT stelsel wat ons baie meer boomstabiliteit gee in rowwe terrein. Dan op ons suspensie het ons groot veranderinge gemaak. Waar ons vorige keer 'n trailing link gehad het, het ons nou 'n four bar linkage wat ook vir ons rygerief gee en ook meer boomstabiliteit.